As dit vandag vir jou voel asof jou droom te laat is. As dit vir jou voel jou hele lewe lank droom jy dat God vir jou 'n mooi ding gaan doen en jy weet die Here het met jou gepraat, die Here het met jou gedeel, jy het jou lewe aan die Here gewy, jy het 'n pad saam met die Here geloop en dit voel vir jou asof die droom wat jy in jou hart het nie gaan verwesenlik word nie. Dit gaan nie gebeur nie. Dit is hoe dit voel vir jou in jou hart. Dan wil ek vandag vir jou 'n skrifgedeelte lees in Genesis 21 vers 1 en vir jou hoop gee en vir jou wys dat God kan die onmoontlike doen. En die Here het Sara besoek soos hy beloof het. En die Here het aan Sara gedoen soos hy gespreek het. Sara het bevrug geword en vir Abraham in sy ouderdom 'n seun gebaar op die bepaalde tyd wat God dit genoem het. Ek wil hê jy moet vandag weet, God het aan jou beloftes gemaak. Vat vandag 'n pen en skryf daardie beloftes weer neer. Maak jou belofteboek oop en sê, Here, dankie. Op hierdie dag het U vir my 'n woord gegee. Dis bevestig. Ek staan daarop. Ek het dit nog nie gesien gebeur nie, maar vandag roep ek dit in herinnering. Ek bring my begeertes na U toe, Here. Ek herinner U aan U beloftes vandag. En ek dank U, Here, dat hierdie 'n woord van bevestiging vir my is dat dit gaan gebeur, dat dit waar gaan wees, Here. Dat U regeer en dit wat U gesê het sal gebeur. U is die een wat die dinge roep wat nie bestaan nie, asof dit bestaan vandag. U is die een wat wonders bring en Here, ek sit my oog nie op die omstandighede nie. Ons sit ons oog vandag op Jesus. U is ons bron en ons sterkte. Jy hoef nie vandag te vrees nie. Jy hoef nie vandag bekommerd te wees oor jou omstandighede nie. Jesus weet wat is die regte tyd en ek wil vandag vir jou sê, jou tyd, jou ouderdom, jou omstandighede, jou beursie en waardeur jy gaan, is nie die maatstaf van die belofte van die Here nie. Die woord van die Here is die waarmaker van sy beloftes. Ek is George van 3minutekerk.co.za. Kom ek bid saam met jou. Ons Hemelse Vader, ek dank U dat ons op U kan staatmaak. Ek dank U dat ons kan rus en totaal ons vertroue in U sit, Here. Al lyk dit asof ons vergaan, al lyk dit asof dit nooit gaan gebeur wat ons gedink het gaan gebeur nie, sit ons ons vertroue in U vandag en ons dank U vir U voorsiening. Ons dank U vir U hulp. Ons dank U vir U liefde in Jesus naam. Amen en God bless jou.